Ja, jy is seker reg. Ek moet aan my future dink. Maar ek haat dit om in die posisie te wees. Maar ek moet doen wat die beste is vir mami. En as hy haar 'n probleem het met Ryan, dan sal ek met hom gaan praat. Nee, moenie kan hulle. Jy weet het gesê hy wil jou nie hier by involve nie. OK dan. Dis mami insist. Shukran dat jy altyd so mooi uitkyk vir my. Jo, mami. Ek doen dit met die grootste liefde. Moenie worry oor Yazi. Ek sal met hom praat en vir hom explain. Hy moet uit 'n ander plan maak. Seker soos die wind sal waai.